Goeienaand julle, 'n warm welkom aan elke leser, hengelaar en kyker. Hierdie is julle spesiale spasie waar julle die voorreg het om te kan spog. Groot of klein, oud en jonk. Kom ons loer gou na hierdie maand se lesers. Hier is François Fouché met 'n pragtige kort vetpenskerpie wat hy by die Doringkloof Natuurreservaat in die Noord-Kaap gevang het. Tog te oulik. Almal sê altyd, klein botteltjies, groot gif. Dit kan 'n mens sê van Millie Smith. Sy het hierdie pragtige kurper van 3,715 kg gevang in die Nyl in Mokopane. Julle moet haar dophou mense, sy gaan nog ver kom. Hier het ons 'n bepaalde jager. Hy het hierdie 17 visse by 'n klapkompetisie gevang wat by die Vaaldam oewer gehou was. Meyer Els en Kleinboet Nicole Els is twee Wafferse plaasseentjies en hulle het hierdie karpe op oupa Nick se plaas gevang. Cornel Cornelissen and his 8-year-old son Callan had themselves a nice carp festival at the Citrus Oever River Camp. Hier het ons vir François Lou wat sy pragtige karp 'n klapsoen wil gee. Hy het hierdie jaar begin om die Promenia reeks te hengel. Hou so aan, François. En nou vir ons gelukkige wenners. Jorey Oukamp wen hierdie maand se fish produk hamper met haar eerste karp wat sy gevang het. En dit is 'n pragtige 11 kg karp. Haar pappa Reagan het vir ons 'n briefie gestuur om te sê hoe baie opgewonde sy is oor haar prys wat sy gewen het en sy kan nie wag om weer langs die water te kom nie. Hy sê dit, hulle geniet dit saam. Dit is iets wat pa en dogter nou baie lekker saam geniet. En hy sê ook, ouers waardeer julle kinders terwyl hulle in die huis is. En dit is baie ware woorde daardie Regan. Gerard van der Merwe het hierdie pragtige vis gevang tydens 'n kavalier kompetisie. Hy is ook ons gelukkige wenner van 'n oeverhengelaar hemp. Hy het ons ook laat weet dat hy vreeslik baie leer by Werner Libbe se video's wat hy op For Anglers se webblad laai. Wel, dit is al van my kant af vir vanaand. En onthou om daai foto's en julle briefies in te stuur na lesers@foranglers.co.za. Ek kan nie wag om dit te ontvang nie. Daar is nog baie pryse om te wen. Lekker aandjie verder. Kat. Blablabla. Okay.